Hierdie is Landbou Weekblad se weervenoot video vir Patensie Gamtoos. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 385 mm reën gehad, 93% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad daar staan tot dusver op 1417. Dit is 85 grade daar laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 10,2 grade. Die hoogste is 24,2 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 14 grade, matig en binne normale grense. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige wind daar nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op: windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag hoog wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê. Aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.